Goeienaand. Ek dink dit sal goed wees as ons 'n bietjie gesels oor iets wat niemand nog nooit aan gedink het nie. En ek gaan vinnig wees. Jou ligte by die huis is vir my 'n baie baie belangrike oplossing tot baie goedjies. Nou, kom ons sê nou byvoorbeeld jy gaan vanaand kuier by vriende, julle braai daarso en 10 uur vanaand gaan julle huis toe. Nou is jou pad huis toe. En hoeveel keer het dit van tevore al gebeur? Nou kom ons noem dit sommer die woord en ons noem dit sommer klaar. Hoeveel mense word gehijack by hulle huise? Jy is heeltemal onvoorbereid. Jy wil net graag by die huis kom, jy's moeg, kinders skree, die kinders is moeg, almal is moeg. Maar jy's onvoorbereid. En jy kom by 'n huis waar dit totaal en al donker is. Nou gaan ek vanaand vir julle 'n oplossing gee en dit is eenvoudig. Ek is nou 10 km van my huis af. En ek gaan die volgende doen. Ek trek af van die pad af op 'n veilige plek. En ek aktiveer met behulp van 'n app die ligte by my huis. Hoe doen 'n mens dit? My ligte is nou aan. Nou is my ligte af. By my huis. Ligte aan. Ligte af. Ek is op pad huis toe. So vir die doel van die oefening, ligte aan. En ek ry. Deur 'n eenvoudige Wi-Fi skakelaar te koppel op jou DB-bord, kan jy die ligte met 'n app wat natuurlik gekoppel is aan die Wi-Fi skakelaar, kan jy jou ligte by die huis aansit of afsit te enige tyd. Dit vervang heeltemal die idee van by die huis kom waar dit donker en heeltemal niks meer lig is nie. Het julle al daaraan gedink? OK. So, net om vir julle die agtergrond te gee, my huis op die oomblik is heeltemal rondom my huis is daar ligte wat 20 watt, 30 watt floodlights wat ek geplaas het en ek het almal gekonnekteer met een skakelaar wat in my kamer is. En dan gaan ek vir julle nou wys hoe lyk daai skakelaar. So ek het een skakelaar wat hulle aan en af sit terwyl ek in my huis is en ek het ook 'n Wi-Fi skakelaar by my DB-bord gekoppel sodat ek dit kan aan en af sit al is ek nie eers by die huis nie. Solank as wat ek Wi-Fi het by my huis en solank as wat ek opvangs het met my selfoon, kan ek die ligte aan en af sit. So ja, die dae is verby dat jy by 'n donker huis moet arriveer en dat jy in die gevaar is dat iemand om 'n hoekie of draaitjie sit. Wat is altyd die beste ding om te doen as jy by jou huis kom in so 'n geval? Ry om jou huis, ry 'n bietjie verby, kyk na al die donker kolle rondom jou huis, maak 'n besluit. Ek kyk na my huis, ek sien die donker kolle, yes, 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 yes. Niks, niks, niks. Hoekom? Want my ligte is aan by my huis. Ek kan omdraai. Ek is nog veilig in my voertuig. Indien ek iets sien wat uit plek uit is, kan ek onmiddellik petrol trap, verbyry en ek is veilig. Ek kan die polisie bel, ek kan ry tot by die polisiestasie. Daar sê, dankie nee, goed gaan. Bye bye.